Goeiemôre, my naam is Ad Hatting en welkom by ons eerste Blitsflits in 2026, maar ook welkom by die Hervormde Kerk. In hierdie week se Blitsflits skryf eentredende voorsitter Dominee Leon Geel senior oor hoe hierdie jaar 'n jaar van geloof kan wees. Lees gerus meer oor hoe niks vir ons onmoontlik is in 2026. Ons is opgewonde saam al die predikante wat hierdie jaar hulle amptjubileum vier, 25 jaar, 50 jaar, 60 jaar en selfs 70 jaar. Ons as kerk sien uit om hierdie mylpaal saam met julle te vier. As jy 'n eerstejaar is in 2026, gaan kyk gerus in die Blitspos vir 'n eerstejaarskamp naby aan jou universiteit en skryf sommer vandag nog in vir die studentelewe van jou lewe. Dan wil ons ook die volgende dosente gelukwens met toekennings vir uitstekende navorsing uitsette aan die Universiteit van Pretoria by die fakulteit Teologie en Religie. Ons wens vir professor Ananda Geyser Forsie en professor Tanya van Wyk beide geluk met die toekennings wat hulle op 1 Desember 2025 ontvang het. Dan nooi ons alle belangstellendes na die opening van die HTK op 18 Februarie hier by gemeente Philadelphia. Die erediens word waargeneem deur die intredende hoof van die HTK, Dr. Hein Delport. Dankie dat jy ingeskakel het vir hierdie week se Blitsflits. Dis lekker om julle almal weer terug te hê, maar mag 2026 vir u, vir my en ook vir elke gemeente 'n jaar van meer geloof wees. Kom ons bid saam. Vader, U is die lig van die wêreld. Deur U wandel ek nie meer in die duisternis nie, maar in U lig. Mag my lewe U waarheid weerspieël, ander na U wys en U naam verheerlik. Gee my die krag en die moed om die hoop wat ek in U het te deel. Hierdie wêreld is gebroken, maar U maak wat stikkend is weer heel. Nader hierdie jaar tot die verlorenes, die eensames en die wat seer het. Nader asseblief ook tot my. Mag U liefde ons bymekaar bring, verdeeldheid herstel en U wêreldwye kerk verenig. Wat hierdie jaar ook al mag inhou. U is getrou en U beloftes is waar. Dankie vir die ewige hoop wat ek in U het. In die naam van Jesus Christus ons verlosser.